Wat sy nog so uitstap en dan is dit, ja, dan Goeiemiddag, ek is Jan Vogel, ek doen die admin. Okay. Ek doen die admin, soos julle weet, so enige admin gerugte, navrae kontak my. Maar vandag wil ek praat oor twee winsgewende projekte wat ons wil aan die gang kry. Die sakkie is al aan die gang, maar ek gaan oor 'n ander een praat, want my passie is om dividende te genereer vir ons lede wat aandele koop. So, dis nou ander die aandele koop, sal ek volgende week oor praat. Maar vandag praat ek eers oor die sakboekie. Ons kort nog 'n paar verkeerders om die Januarie uitgawe klaar te maak. So asseblief, as jy 'n klein besigheid het of 'n groot besigheid wat jy wil adverteer, dit kos net R50 elke 2 maande, want ons gee dit elke 2 maande uit. Goed, maar my eintlike praatjie vandag is oor 'n splinternuwe projek, die Wit Olifant projek. En dit is amper soos die hospice. Ons vra donasies van bruikbare goedere, klere, gereedskap, enigiets wat gebruik kan word. Ons wil nie dekoratiewe goed hê nie. Dan verkoop ons dit teen 'n wins en dan gaan 'n groot deel daarvan in die dividende pool. Ek sal die besonderhede op die WhatsApp groepie sit sodat julle kan sien presies hoe dit werk. Maar ons het 'n skenking gekry van 'n klomp klere en dit het die bal in.